is my refuge and God is my strength, my very present help in trouble. God is my refuge and God is my strength, a very present help in trouble. Therefore I will not fear, though the earth be removed and though the mountains be carried into the midst of the sea. God is my refuge and God is my strength, a very present help in trouble. God is my refuge and God is my strength, a very present help in trouble. Therefore I will not fear, though the earth be removed and though the mountains be carried into the midst of the sea. Sing, God is my refuge. God is my refuge and God is my strength, a very present help in trouble. God is my refuge and God is my strength, a very present help in trouble. Therefore I will not fear, though the earth be removed and carried into the midst of the sea. One more time. God is my refuge. God is my refuge and God is my strength, a very present help in trouble. God is my refuge and God is my strength, a very present help in trouble. Therefore I will not fear, carried into the midst of the sea. Kom ons lees saam met die onfeilbare woord van die Here en ons lees saam Romeine 12 vers 11. Ek noem vir die Romeine 12 vers 11 en ek lees uit die Afrikaanse vertaling van die 1953 vertaling. Die Bybel sê, wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees, dien die Here. Ek lees in die boodskapvertaling dit soos volg. Moenie vir een enkele oomblik verslap in julle diens aan die Here nie. Nee, laat die gees julle met sy krag aan die brand steek, sodat julle voluit vir God kan leef. Dien die Here met groot oorgawe. Prys die Here. Ek wil met jou praat oor leef met passie vir die Here. Ek dink regtig die groot behoefte van die kerk en van gelowiges vandag is om weer daardie passie vir God terug te kry in hulle harte. Die Bybel praat ook van die eerste liefde. As ek kan dan een saak uitsonder wat 'n behoefte en 'n tekort is in die koninkryk van God vandag, in die kerke wêreld vandag. En as ek kan veralgemeen, dan sê ek, dis om weer daardie passie vir die Here Jesus Christus terug te kry in die harte van sy volgelinge. Die Woordeboek sê dat passie beteken 'n hewige drang. Kom ons pas dit aan toe en sê, om God te dien met 'n hewige drang. Dit beteken hartstog, geestdrif, ywer, 'n passie, die Here te volg, te dien, na te doen met 'n passie, met 'n hewige drang, met 'n ywer, met hartstog. Ek onthou vir Reinhard Bonke wat 'n passie gehad het vir Afrika en hy het altyd gepraat van souls, all the souls of Africa. Hy het altyd gesê, the whole Africa will be saved.
En hy het met soveel vuur en aandrang gesê, met oorgawe en oortuiging. Passie straal uit die mense se oë uit, uit jou lichaamstaal, uit jou gesigsuitdrukking. Mense wat met passie leef, leef voluit vir dit waarin hulle glo. Mense met passie is suksesvol. Ek lees van Hizkia in 2 Kronieke 31 vers 21. Hy, dit is Hizkia, het met sy hele hart, dit is passie, gehandel en voorspoed gehad. Hoor jy die sukses resep in die Bybel van passie, is om met jou hele hart te handel. En die Bybel sê, dit beteken, jy is suksesvol en jy kan dit toepas op elke terrein van die lewe. Ek lees van Jee, hy is op pad na sy troonpositie en sy drywe word soos volg beskrywe, sy opmars word soos volg beskrywe. 2 Konings 9 vers 20, die drywe is soos die drywe van Jee, die seun van Nimsi, want hy drijf soos een kranksinnige. Jee self sê vir die offisiere langs die pad, gaan saam met my en aanskou met welgevalle my ywer vir die Here. 2 Konings 10 vers 16, een man op pad na die troon, maar passie vol vir die saak waarvoor hy staan. Van Jesus staan geskrywe, nadat hy die tempel gereinig het, Johannes 2 vers 17, en sy disciples het onthou dat daar geskrywe is, die ywer vir u huis het my verteer. O, mag daar weer een verterende ywer in die kinders van Godse harte kom vir die saak en vir die naam van Jesus Christus. Apollos was een van die groot en geseende predikers in die boek Handelinge in die geschiedenis van die kerk. En ons lees van hom, Handelinge 19 vers 25, en vurig van gees het hy gespreek. Ek sê weer, mense met passie is suksesvolle mense. Lang gelede het Dr. Japie Lapoorta by geleentheid gesê, jy hoef nie geld te hê en jy hoef nie geleer te wees om welsynswerk te doen nie. Jy moet net een passie hê vir die saak, en ek sê weer, dit werk vir alles. Hoe word een passievolle gebed beskrywe? Jakobus 5 vers 16, waar hy sê, die vurige gebed van een regverdige het groot krag. Lees in Prediker 9 vers 10, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag. Toe ek jong was, het oom Jim Reeves een lied gesing, do what you do, do well, boy. En dis dieselfde as jy die tekstvers uit Prediker aangehaal. Alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag. As jy dan die Here dien, doen dit met oorgawe, met een ewige drang, met passie, met ywer, met oorgawe, met geesdrif. Hulle sê vir ons vanuit die sielkunde wêreld dat elke mens het een integrasiepunt. Dit is iets waarom jou hele lewe bestaan en waarom jou hele lewe draai. Jy dink dit, jy slaap dit, dit is jou enigste saak wat vir jou regtig saak maak in die lewe. Dit is die kern waarvoor jy lewe. En dit is duidelik sigbaar in mense se lewens waarvoor hulle lewe. Hulle praat daaroor. Hulle tyd word daaraan spandeer, hulle hele energie gaan in daardie saak. En vir sommige mense is dit geld maak, dis al waaroor hulle praat, hierdie belegging, daardie aankope, daardie saak, hulle gaan slaap met dit, nooit is die geld genoeg nie, hulle staan op met hierdie saak, hulle hele gedagte wêreld word gedryf deur nog geld. Vir sommige mense is dit die genot en plesier, selfverheerliking en eer in die lewe, vir ander is dit sport. Ek dink nou maar in die dae van Tiger Woods, wat ek hoor wat een ongeluk gemaakt het, hierdie man is die top golf speler in die wêreld, en ek kan my nie voorstel dat hy oor iets anders basis sal praat, as net golf van vanmôre tot vanaand, dis al wat hy regtig beoefen. Vir sommige mense is dit musiek en dis al waarvoor hulle bestaan en lewe. Ander mense is dit ballet en vir hulle is dit alles
Dis hulle slaap, hulle eet, hulle drinke, voorwaar. Elkeen wat met passie najaag dit waar hulle glo, kom boe uit en behaal die hoogste sport, sê ek. Kom ons kyk 'n bietjie, wat was Jesus Christus se integrasiepunt volgens die woord van die Here? Hoor hoe verwoord hy dit self in Johannes 4 vers 32. Ek het voedsel om te eet waar julle nie van weet nie. My voedsel is om die wil te doen van my Vader, wat my gestuur het en om sy werk te volbring. Jesus sê die wil van God wat hom gestuur het, die wil van die Vader, die wil van God is absoluut vir ons van kernbelang. Hoor wat sê die woord van die Here in Matteus 7 vers 21. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil van die Vader gedoen het. En Jesus sê vir ons in Matteus 12 vers 50 iets verder oor die wil van die Vader en die wil van God, namelijk, elkeen wat die wil doen van my Vader, wat in die hemel is, die is my broer en suster en moeder, prys die naam van die Here. Dit sal die moeite werd wees om bietjie uit te vind, wat is die wil van die Vader, wat het Jesus nagestreef, en dan kan ons energie ook daarvoor tap, en dan kan ons beste doen, so wat ons kan, om die werk van die Here, om die wil van God en die wil van die Vader na te streef. Halleluja. Die wil van die Vader vir Jesus het basis bestaan uit hierdie drie sake. Nommer 1, gemeenskap met sy Vader. Vroeg het Jesus al as seentjie vir sy ouers, sy aardse ouers laat verstaan waar sy hart lê. Het u nie geweet dat ek in die dinge van my Vader moet wees nie? Lukas 2 vers 49. En alles was Jesus een met sy Vader. Hy sê, wie my gesien het, het die Vader gesien. Johannes 14 vers 9. Alles wat Jesus gedoen het, alles wat Jesus geleer het, alles wat Jesus gedemonstreer het, alles wat Jesus gespreek het, alles wat Jesus gepreek het, het hy by sy Vader ontvang. En het hy by sy Vader gehoor. En het hy by sy Vader gesien, en het hy by sy Vader geleer. O, wat communicatie, wat een wonderlijke eenheid, wat een wonderlijke gemeenzaamheid, wat een wonderlijke harmonie, wat een verbondenheid, wat een verkleefdheid, wat een kameraadskap, wat een liefde, wat een gebedswandeling, het dit nie beteken nie. My vriend, pastoor Jaapie Miller, het reeks geskrywe oor, ek wens, ek was daar. En by een van die boodskapies het hy gepraat oor, hy wens hy was daar toe Jesus gebid het. Hoe wonderlik moes dit nie gewees het nie. Jesus bid en daar die verhouding met sy Vader. En dan eindig hy af, aan die einde sal een mens nie anders kan, as om ook neer te kniel en ook te bid. Nou kan ons vraag en sê, was dit maar net tussen Jesus en die Vader gewees, hierdie onbeskryflike wonderlike eenheid, en communicatie, was het net vir hulle bestem gewees? O, my vriend, ek wil vandag vir u wys, wat sê die woord van die Here in Johannes 17, dit is ook vir ons moontlik. Johannes 17 vers 23 sê, ek, sê Jesus, hy bid uiteindelik, ek in hulle, en u in my, hoor weer, ek in hulle, sy disciples, Jesus in sy disciples, en u in my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet, dat u my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos u my lief gehad het, een wonderlike eenheid, ook beskore vir my, en jou as navolgeling van Jesus, om dieselfde soort van eenheid met die Vader, met God, met Jesus, met die Heilige Gees te hê, as wat Jesus vir ons gedemonstreer het, toe hy daar gebid het in Johannes 17. En ek wil vir jou vra, waarvoor tap jy jou energie? Waarvoor gebruik jy jou passie? Kom ons gebruik dit om die wil van God te doen, namelijk gemeenzaamheid met die Here, eenheid met die Here. Wat een wonderlike eenheid was daar nie. Ek kyk soms hoe praat ons by mekaar verby. Selfs ek en my vrou in die huwelik, ons praat soms by mekaar verby.
Ek kyk dikwels, toe ek nog op die verhoog saam met die span aanbidding, spanlede gesing het, dan vraag ek, wat trek ons morgen aan, wat trek ons Sondag aan, om op die verhoog te verskyn? En ek onthou van die eerste kere, hoe lang is daar gereede kabel en verskil oor wat ons sal aantrek? Die een klomp sê, nee, ons moet nie dieselfde lyk nie. Die een klomp sê, of van die mense sê, ek trek net swart aan. Ander sê, ek trek nie blauw aan nie, want vir jare moes ek as 'n polisieman dienst doen, nou wil ek nie meer blauw dra nie. En om al hierdie verskillende groeperinge by mekaar te kry, was nogal nie makkelijk nie. Maar hoe wonderlik, dat Jesus sê, wie my gesien het, het die Vader gesien. Ek doen niks wat ek nie by my Vader geleer, gesien, gehoor het nie. Daar die goddelike, absolute harmonie en eenheid. Oeh, is iets waarvoor ek my energie kan tap, om so een met hom te word. En hy sê in Johannes 17, dit is 'n moontlikheid, dit kan so wees. Johannes sê waarvoor hy geleef het, hy sê ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun Jesus Christus, 1 Johannes 1 vers 3, Halleluja, loof die Here. 'N tweede integrasiepunt, of kan ons dit noem, die integrasiepunt van Jesus het uit 'n tweede punt bestaan, namelijk siele, en die najaag van die wil van sy Vader, was dit een van die sake waarvoor Jesus letterlik sy bloed getap het, namelijk siele. Lukas 19 vers 10, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. Jesus het nooit net in mense belang gestel om hulle oorgewend te kry, om proseliete van hulle gemaak te kry, dat hulle nou maar net bloot achter hom moet aanstap, so dat hy 'n adreslys kan hê, 'n ellelange adreslys, so dat daar nog meer geld kan wees, meer geboue opgerig kan word, om 'n systeem aan die gang te hou, so dat op die ouend hy kan spog en sê, ek het 'n nalatenskap, en so dat hy beroemd kan word, en allemaal sy naam kan hê, oor die baie aanhang wat hy het. Maar hy het in mense belang gestel as 'n individu. Hy stel in my en jou belang na gees, siel en lichaam, na ons welsyn as julle mens. En die tyd wat Jesus sou spandeer het aan 'n enkele mens om hom te help. Nie om 'n systeem noodwendig aan die gang te hou nie. Dis onmoontlik om te sê ek is 'n navolgeling van Jesus, maar die wen van siele maak nie vir my saak nie. Dis onmoontlik om te sing, I have decided to follow Jesus, maar ek gee nie om of mense hel toe gaan en of wat van hulle word nie. Dit is onmoontlik om te sing te wees soos Jesus, maar dit maak nie vir my saak of die man se siel gered is of hy ongered is nie. Derdens, vir Jesus was het ontsettend belangrik en sy lewe was daarin geïntegreer, was deel van die integrasiepunt waarom sy sending en sy roeping uit bestaan het, namelijk om die werke van die duivel te verbreek. Hoor wat sê in Johannes 3 vers 8, wat het was. Wat was die voedsel van Jesus? Wat is sy integrasiepunt? Waarvoor het hy letterlik sy bloed getap? Hy sê vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Luister weer, vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Dit is waarvoor ek en jy moet lewe en soek na elke geleentheid om die werke van die duivel te verbreek. Dink maar aan Jesus, sien nie vir Jesus in sy aardse bediening. Daar is hy in die sinagoge en toe daar 'n man met 'n bose gees te kere gaan en die bose gees manifesteer, lees ons in Markus 1 vers 24, sê die bose gees van binnen uit die man, hy sê, hou op, wat het ons met u te doen, Jesus Nazarener, het nie gekom om ons te verdelg, ek ken nie, wie is die heilige van God, en Jesus het hom, dit is die gees, bestraf en gesê, bly stil en gaan uit hom uit, en die onreine gees het hom stuiptrekkings laat kry en met 'n groot stem geskreeu en uit hom uitgegaan, prys die naam van die Here. Wanneer laas het jy 'n duivel uitgedryf uit 'n persoon?
Het jy al die demoon uitgedruif uit mense? Kom, dit is tyd dat ek en jy betrokken raak en die werke van Jesus doen, en dit is tyd dat ek en jy in diezelfde integratiepunt kom waarin Jesus betrokken was. Die duivel moet zwaar leef waar ek en jy beweeg. Ek sien vir Jesus by die skoonmoeder van Petrus, toe sy hewige koors gehad het, en hulle nie kon bedien het nie, en hoe dat Jesus aan haar geraak het, en die koors het verdwijn, en sy kon opstaan en vir hulle bedien met voedsel. Ek sien hoe dat Jesus die duivel besetenis bevry en gezond maak, allemaal wat ongesteld was, so dat ons lees in Markus 1 vers 33, en die hele stad by die deur by mekaar saamgekom het. Ek sien om die 10 melaatses reinig. Ek sien hoe dat hy die blinde Bartimeus langs die pad genees. Die seun van die weduwee van Nain, of daar van die draagbaar af opwekkend teruggee aan die moeder wat bedroef was. Talita, die dochterkie wat gesterf het. Jesus kom en sê, Talita Kumi, dochterkie, ek sê vir jou, staan op. En uiteindelik, nadat Jesus vir ons kom demonstreer het, wat is sy passie, wat is die wil van die Vader, wat is die integratiepunt waarom Jesus sy lewe gedraai het, uiteindelik strompel hy met die kruishout op sy rug, daar teen die koppie van Golgotha uit, en om vir ons die prys te betaal, so dat ek en jy verlos kan wees, so dat die werke van die duivel verbreek kan wees, zodat ons schuld betaald kan worden, zodat ons zonde uitgedelg kan worden, en zodat ek en jy uiteindelijk kan triomfeer en oorwinnaars kan wees. Die Bijbel sê, meer as oorwinnaars kan wees, prijs sy wonderlijke naam. En dan kom Jesus aan die einde van sy aardse reis, en hy sê vir ons in Johannes 20 vers 21, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Oeh, prijs die Here, dieselfde roeping, dieselfde gesag, dieselfde krag, loof sy wonderlijke naam. Geen wonder dat die skrif hierdie machtige, krachtige uitspraak oor ons levens kom maak, want soos hy is, sê die Bijbel, is ons ook in hierdie wereld. 1 Johannes 4 vers 17. By een van ons huisdienste, was daar tale en uitleg, en Jesus sê vir ons, hy wil hê dat ons soos hy sal wees, en hy sal ons die krag daarvoor gee. Jesus sê, hy wil hê dat ons in die wereld sal bedien, soos hy bedien het, en hy sal ons die krag daarvoor gee. Is dit nie goddelik en kostbaar? Al wat ek en jy weer nodig het, is een passie in ons hart vir Jesus en vir die saak van die Koninkryk van God en die roeping waarmee Jesus my en jou geroep het. Mag die Heere ons weer aan die brand steek, mag dit wees precies soos daar die tekst sê wat ek gelees het in die boodskapvertaling aan die begin, Romeine 12 vers 11. Moe nie vir een enkele oomblik verslap in julle diens aan die Here nie. Nee, laat die Gees julle met sy krag aan die brand steek. O, dit laat my dink aan die ou koortjie wat ons gesing het, steek ons aan die brand. Heer, steek ons aan die brand. Met die Pinkster vuur, Heer, steek ons aan die brand. En ons het eie woorde bygevoeg en gesê, nou sek aan die brand, o, nou sek aan die brand, met die Pinkster vuur, Heer, is ek aan die brand. En die laaste vers het ons gemaak, hou ons aan die brand, o, hou ons aan die brand, met die Pinkster vuur, Heer, hou ons aan die brand. Voluit vir God kan lewe, dien die Heere met groot oorgawe. Laaste tekstvers en dan gaan ek vir jou bid. Hebreërs 1 vers 7 sê, hy wat van sy dienaars vuur vlamme maak, wil jy vuur vlam wees vir God? Die boodskapvertaling sê, 'n weerlig straal, want waar 'n weerlig straal val, daar gebeur dinge, daar is dit as, daar verbrand het. Mag die Heere my en jou weerlig strale maak, waar ons beweeg, dinge gebeur, mense word aangeraak, hulle voel ons passie, ons integratiepunt,
Ons kan nie oor iets anders praat, so met vuur, soos wat ons oor die Here praat, so lief soos wat ons vir die Here is, so belangrik soos wat die Here vir ons is, hoe groot ywer ons vir die Here het, in liefde, prys sy wonderlike naam. Hoe kan ek vir jou bid vandag? Ja, kan ek vir jou bid dat God jou aan die brand sal steek, dat daar weer een vuur en een ywer in jou hart sal kom vir die Here, en dat die Here se saak jou saak sal wees, die enigste saak sal wees, die ander is net so om die rand. Vader, ek bid vandag vir elkeen wat geluister het na hierdie woord, en Here, dat U hulle aan die brand sal steek deur die vlam van die Heilige Gees, dat hulle vlamme vir U sal wees, en dat hulle, soos daar die vertaling sê, weerlig strale vir U sal wees, Here, harte wat verswelg word in die opgaan in die dinge van die Here, om die Here te ken. Ja, hierdie drie dinge vir hulle belangrik sal wees, gemeenzaamheid met U, nommer 2 siele, en om die werke van die duivel te verbreek, net waar hulle gaan, vir die siekes te bid en te demonstreer, die koninkryk van God het naby gekom, die naam van Jesus is groter as enige siekte en krankheid en pijn en omstandigheid. Here, Here, wek ons op, dring ons harte, dat ons met vuur en ywer vir U sal leef in Jesus naam. Amen. Jesus is die koning van my hele hart. Hy het my verlos van lewensmaart. My hele lewenswandel is deurweek met hom. Ek wil hom volg net waar hy gaan tot hy weer kom. Ek min hom, ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. Ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. Jesus is die koning van my hele hart, hy het my verlos van lewensmaart. My hele lewenswandel is deurweek met hom, ek wil hom volg net waar hy gaan, tot hy weer kom. Ek min hom, ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. Ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. Kom my weer om sy bruid te haal, gaan ek saam, gaan ek saam, gaan ek saam, saam met hom. Dan sal ek juig in die skaar met hom, vir ewig sal my vreugde diep. Nou is ek gelukkig om sy kind te wees, geheilig en gereinig deur sy gees. Elkeen wat om koning van sy lewe maak, kan ook ontdeel in die heerlijke saak. Ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. Ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. En kom my weer om sy bruid te haal, gaan ek saam, gaan ek saam, gaan ek saam, saam met hom. Dan sal ek juig in die skaar met hom, vir ewig sal my vreugde diep. Nou is ek gelukkig om sy kind te wees, geheilig en gereinig deur sy gees. Elkeen wat om koning van sy lewe maak, kan ook omdeel in die heerlijke saak. Ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. Ek min hom, ek min Jesus, ja, hy is my koning. En elkeen wat om vraag, verseker sê hy ja, ja. Here am I, with arms open wide, my heart is overflowing with love for you. You are my King, you're so beautiful,
arms open wide, my heart is overflowing with love for you. You are my King, King of Kings and Lord of Lords. You're so beautiful. You're so arms open wide, my heart is overflowing with love for you. You are my King, you're so beautiful, you're so love you, Lord, and I love you, for I love you, love you, love you, love you, love you, love you, Lord.